Baie welkom, elke student, elke luisteraar, by For Him Crucified se studies met die titel Die Hart van God. Ons is besig om een van ons 10 vakke of gereedskapstukke wat ons glo in die opleiding van leiers. Ons gee gereedskapstukke, daar's te veel vakke wat aangebied word, te veel colleges wat magdom kennis gee, en ek ken soveel manne en vrouwe, hulle is so geleerd, dat is certificaat, hulle mure kraak, of die pleister op hulle mure kraak, van al die diplomas en die certificate, maar daar is nie een, of een baie of duisende van hulle, waar is niemand van hulle bereid om hierdie inligting oor te dra en siele te wen, vir die koninkryk van God nie, so, ons gee gereedskapstukke, ons gee inligting en gereedskapstukke, dis hoekom ons noem dit leer en evangeliseer. Terwyl jy leer, terwyl jy opdragte doen, is jy besig om hierdie inligting te vat en na volgende mense toe te gee. Maar baie welkom, ons is by opdrag 2a en b, deel 2a en b, by die studie van Christus. En ons het aan die deel 1 sommer net gekyk na 'n paar skrifte, hoe dat die almagtige God deur profete alreeds vir ons begin sê het, in die Ou Testament, Jesus kom aarde toe om gekruisig te word. Hy gaan gebore word deur 'n maagd, en hy gaan sterf vir ons sondes, en dank God, hy gaan opstaan, en hy het ook opgestaan. Ons is by deel 2a en b. Nou, ek wil eerstens noem, net voor ons verder gaan, daar is vandag so baie dispute oor die woord van God, en dit is vir my verbasend. Sommigen sal dele uit die woord van die Here uit en gooi dit weg, anders sê weer sit by, en anders sê nie, daar het op een tyd die mekaar besigheid gekom, maar by Constantijn of by die samenvoeging 365 na Christus, is daar een of ander bose magte wat ook betrokken was, ja, daar sal altyd wees, maar as jy hierdie prachtige Bybel vandag in jou hande het, wat ek hier het, jou Bybel, is dit 'n kommoditeit, hy sou nie daar gewees het, luister mooi, dis die nommer 1 boekverkoper in die wêreld, hy sou nie daar gewees het, as God hom nie daar wou gehad het nie, en die informatie in hierdie prachtige boek, het God gesorg dat ons het kry, en hy het ook vir ons het deel gegee om aan te werk, want as hy al die inligting vir ons moes gee, sou dit een verskrikkelike, ons het nie genoeg bladsye in die wêreld om al die informatie te vat, wat geskryf is oor omtrent 4000 jaar nie, maar in deel 2a en b wil ons een bykie verder kyk na die kracht van hierdie woord, so ek wil net ter bevestiging van wat ek gesê het, lees wat Paulus aan Timoteus skryf, 2 Timoteus 3 vers 16, die hele skrif is deur God ingegee en is nuttig tot lering en weerlegging, tot teregwysing, tot onderwysing in die gerechtigheid, hoor hoe mooi sê hy in vers 17, so dat die mens van God volkome kan wees, wow, so dat die mens van God volkome kan wees, vir elke goeie werk, volkome toegerus, so, dis allemaal prachtig, ok, maar laat ons terug gaan, na die sterk raak in vervoering, wanneer ek dit net lees, eerstens, jy gaan hiermee nog meer in die toekomst kry, is dat Christus veralgemeen word, en ek wil besê, punt A, Christus was nie een filantroop nie, en hy was ook nie een filosoof nie. Vandag word hy vergelyk met al wat die type profeet was, of een filosoof, of een of ander maatskaplike deurbraak, sommige sê hy is dieselfde as Mohammed, ander sê weer hy was dieselfde as Confucius, ander vergelyk hom selfs met moeder Teresa, en ander sê hy was 'n genie gewees, en hy was hoogs intelligent, en ja, al die type van goed, ja, dat hy groot dinge was, is waar, want hy is, en sal altyd wees, en hy was dit ook voor dit gewees, soos baie van ons ander studie sê, die seun van God, klaar, hy is die middelaar, hy is die weg, hy is deel van die Godheid, in die woord God is hy ook God, is God die Vader, die Seun en die Heilige Gees, selfs hy 33 jaar op aarde, kan ek en jy nie terugsit en sê, al was hy een mens, dat hy een mens soos ek en jy was nie, hy was in 'n goddelike status, een mens, onthou dit altyd, selfs sy 33 jaar op aarde, hy was vlees, hy het pyn ervaar, hy het al hierdie dinge ervaar wat ek en jy in ons vlees ervaar, maar hy was nie van sy godheid beroof nie, onthou dit altyd,
So daar hy kan nie vervang word met enige genie nie. Hy kan nie vervang word met enige magtige moontlikheid nie. Man, of dit nou direkteurspanele is, of dit groot panele is van groot kerk formaties, noem die instansie, ek wil die instansies noem nie, dis ook wat ek nou so, gesit jouself en indink, hy is die seun van God, in ons ander vakke gaan ons baie dieper in dit, vooral waar ons die vak doen, wanneer een koning heers, baie interessant, jy sal alreeds van het gekry het, in die tyd wat jy dalk hierdie video sien. Ok, hy was nie een filosoof nie, alhoewel, hy kon het wees, hy was nie een filantroop nie, maar hy kon het wees, hy het die krag gehad, om genesings te kon doen. Hy het die vermoë gehad om wyshede kwyt te raak, wat hy weet. Hy sê vir die fariseërs in Johannes 8, hy sê vir hulle, ek weet van Abraham, voor julle van hom geweet het. Want hy was selfs daar, in die tyd van Abraham. Wow, is dit nie fantastisch nie? So, ek wil hê in hierdie deel 2a en b, wanneer jy nou begin met hierdie studie van Christus in die Ou Testament betrokke raak, onderskei hom dadelik, as een goddelike wese, irrelevant, sy 33 jaar op aarde, asseblief, alles wat hier in die Ou Testament ook voorspel word, is vir hy 33 jaar voorspel, sodat ek en jy hier kan sit en oor hom praat, anders te sou dit nie gebeur het nie. Nou so, die Bybel is ook korrek, of is feitlik korrek. Nou, daar is, ek stem saam, jy gaan manne en vrouwe kry, hulle gaan in die Jota die titels in, en hulle gaan vir jou sê, maar hier is een foutie en daar is een foutie, dis waar, maar die algemene geskiedkundige verhaal, wat die Bybel vertel, is in sy geskiedenis korrek. Geen professor op universiteit kan het verkeerd bewys nie. Irrelevant van wat in universiteit ook al is. Hy kan van die grootes wees, hy kan van die kleinkies ook wees, dit maak die saak nie. Enige een wat iewers geskool is, weet dat die Bybel is geskiedkundig korrek. Nou, ek wil net iets interessant vir jou noem, dat die volk Israel tot vandag toe is die balans dat ons vandag nog die woord kan hee, vrylik kan hee in die wereld, en dat daar nog nie, daar is een aanslag op ons, maar dat die aanslag nog nie in so maat is, dat hy van die aardbol af geskraap is nie. Israel, die volk Israel, tot vandag toe, is die barometer, wat die concreetheid van die Bybel in stand hou, om het nou makkeliker te maak. Veronderstel dat hierdie volk, ek wil hee, vergeet die grondgebied, kom ons sê, die grondgebied behoort nou aan een en ander volk, en die hele volk, die Joodse volk, vandag is dit die Joodse volk, Israel word van die aarde af weggevee. Ek waarborg jou, as het vandag gebeur, binne, kom ons sê, 3 jaar, 4 jaar van nou af, sal hierdie prachtige boek Bybel van elke rak verdwyn op die aarde, want die aanslag is so groot van die intellektuele wereld om hom tot niet te verklaar, dat wanneer hierdie, indien hierdie volk sou verdwyn, het hulle genoeg spasie om dan 'n teendeel by te lieg, verskoon, wat dan sal leens onbeperk wees, rondom die bestaan van hierdie geskiedenis. So die God sorg, en ek bid baie vir die Jode, en dan sê ek, Here, en dit gaan gebeur, God het ook gesê, het soos gebeur, as hulle maar net hierdie Messias, Jesus Christus, kan ervaar en aanvaar wat ons tot vandag toe bedien. Daar is er duisende van hulle wat het nie doen, ek dank God vir hulle wat tot inkeer kom. Maar die volk word in stand gehou, sodat die geskiedkundige waarde van krag bly. Indien jy my nie glo, jy gaan vind 'n bietjie uit. As hy verdwyn, verdwyn die geskiedenis. So die korrektheid van die woord van God, word deur die ondersteuning van die volk Israel vir ons gehou, sodat ek en jy by die dag ons kinders, ons agterkleinkinders, sal altyd na die woord van God met gemak kan verwys, omdat hy geskiedkundig korrek is. Nou Moses het die Ou Testament geskryf, die eerste 5 boeke van die Bybel, Genesis, Exodus, Leviticus, Numeri, Deuteronomium, en dit was deur God geïnspireer, min of meer 1400 tot 1300 voor Christus. Nou, hoe kom ek dit noem? Hy was deur God geïnspireer om dit te doen. Hy was deur 'n openbaring voorsien van God om dit te doen. As jy hierdie 5 boeke bestudeer, kan jy nie glo dat een mens
die vermoë kon gehad het om soveel detail te kon skryf nie. Daarom word hy tot vandag toe verklaar as 'n genie. Nou praat ek van die mense wat die regtige God wil glo, maar die geskiedkundige kan daarna kyk. Sien hom as 'n genie, want hulle dink hierdie man het geskryf. Maar ons dank die Here dat hierdie Heilige Gees is hierdie sake grootliks aan Moses geopenbaar en geskryf. En dan in sy boeke begin daar kort die verhale uitkom wat Christus se tyd op aarde simboliseer, veral die kruis. Ek vat vir Abraham en Isaac. 'N student vra my so ruk terug, hy sê, pastoor, toe Abraham vir Isaac gaan offer het, hy wil by my weet, dink jy hy het geweet dat hy besig is om 'n manifestasie uit te voer deur Isaac te gaan offer van Golgotha, die offer op Golgotha? Ek is eerlik en ek was eerlik met die betrokke persoon ook. Ek het vir hom gesê, ek weet nie. Ek weet nie of Abraham in sy wêreld gedink het, ek gaan nou hierdie offer doen om Christus se kruisiging te simboliseer. Maar een ding wat ek weet, een ding waarvan ek doodseker ook is, is dat Abraham het die openbaring van Christus gehad. Hoor wat ek sê. Abraham het die openbaring van Christus gehad. Dis hoekom hy beweeg het, dis hoekom hy gehoorsaam was, dis hoekom hy nie geloof was. Sonder die openbaring van Jesus, die middelaar, die weg, die lig van hierdie wêreld, sou hy nie beweeg het soos hy beweeg het nie. Ek vat vir Kain en Abel. Ek wil graag hierdie dialoog wat ek met hierdie student, betrokke persoon gehad het, graag saamdra. Hy vra my oor Abel en Kain. Hy sê Abel se offerande was in bloed gewees. Hy het vee geoffer, terwyl Kain van die opbrengste van sy land geoffer het, in Genesis 4. En sou Abel weet dat hy besig was om 'n simbool tentoon te stel, te manifesteer, dat Christus jare later, eeue later, gekruisig sou word? Ek het weer vir die student gesê, ek weet nie. Dis eeue terug, maar een ding weet ek, is dat Abel het die openbaring van Jesus Christus gehad. Hoor wat ek sê. Vir jou en vir my is dit net so belangrik dat ons dit kry. Hy het die openbaring gehad. Ons gaan later in van ons studies en ons vakgebiede of gereedskapstukke oor Abel en Kain nog baie meer gesels. Maar ek wil nie nou myself hier vooruitspring en inligting nou hier gee en dan verklap ek alles nie. Hy het geweet, hy het 'n openbaring gehad, hy het geweet die oomblik toe hy offer, hy het 'n ontmoeting met Jesus Christus gehad, hy het geweet, as hy Abel skielik nou hier kry, sal hy vir jou gesê het, saam met jou gestem het, saam met jou gejuig het, saam met jou geprys het, wanneer jy oor Jesus Christus sou gepraat het. Die krag van die Here se woord in die Ou Testament is deurvleg met Jesus Christus. En student, ek wil hê, luisteraar, ek wil hê, jy moet begin om navors, soos ek in die eerste uitsending gesê het, Paulus het gesê, ek wil die kennis van Christus kry, ek gaan alles als drek beskou, ek gaan al die wins, selfs wat ek gekry het, weggooi, net om Christus te studeer, net om na te vors. Ek vat die boek Psalms, daar soveel mense val in ons tyd vandag, omdat baie van ons jonger geslag nie so op poesieuse geskrywe gefokus is nie. Een het nou die dag vir my gesê, die pastoor draak so 'n bietjie verveeld, en dis nie my nis, die tipe styl waaraan hierdie psalm, dis bietjie hoogdravend. En ek sê toe vir hom, as jy net oor dit kan klim, en jy kan versie vir versie vat in psalm, gaan jy gaan 'n visie kry, jy gaan 'n liggaam vir jou aangaan, as jy ontdek hoe dat Christus amper in psalm vir psalm deur hierdie skrywers geopenbaar word. Christus wat gaan deurbreek as hy gekruisig is, Christus wat gebore gaan word, en selfs Jesus Christus wat gaan kom as koning van die konings wat ons verwag, word in hierdie psalms geskryf, waarvan Dawid, koning Dawid, die hoofskrywer is, word deur psalms gevleg. En dis 'n motivering as jy omvat en jy begin om versie vir versie lees, en jy sien hoe dat die Heilige Gees mense geïnspireer het om Jesus Christus te ervaar in hulle tyd. Abel het hom ervaar in sy tyd.
Sê dit sou. Henog het. Henog het met God gewandel en hy was daar nie meer. Noag het. Joh, ek kan aangaan. Jakob het. Ag man, Jakob het met die engel geveg. Dit was Christus. En dan gaan ons aan en aan en aan en aan. Ons kan aangaan en aangaan en aangaan. Het ontmoeting met Christus gehad en dan het hulle allemaal ook die belofte gekry van die Messias wat sou kom. En ons gaan dit bestudeer. En ons gaan naar deel 3 toe. Maar ik wil hier maar het vat van die boek Psalms. Gaan kyk naar Kain en Abel. Gaan kyk naar Abrahamse offer. En ik wil klaarmaak hiermee. En terwijl hy Isaac wil offer en hy reg is om hom met een mes te deurboor of te slag. Toe praat die engel van God met Abraham. En hy sê vir hom, los, ek het klare offer vir jou voorbereid. En die woord van God sê, toe Abraham kyk, toe is daar een ramp. Hoor mooi, toe is daar een ram, reg, wat hy in een bos kon sien. Die ram was die offer daar die dag, nie een lam nie, want die lam moes nog kom. Namelijk Jesus Christus, weer eens een manifestatie en een symbool van Christus wat zou kom. Student, vriend, luisteraar, kijker, hou jou reg vir hierdie expeditie. Jy is op een avontuur en jy is op een skattejag. En nie miskien nie, jy gaan die skat kry. Amen.